Welkom terug. Ja, kyk, goeiemôre. Good morning. 2026 is hier en vir baie mense voel dit soos nog 'n jaar waar jy net probeer kop bo water hou. Transformasie en neuro-afrigter Maryke Swarts is hier vandag om vir ons praktiese wenke te gee oor hoe om 2026 doelbewus beter aan te pak. Maryke, welkom by Goeiemôre Good Morning. Dankie, dis 'n voorreg. Mense sê altyd aan die begin van 'n nuwe jaar, oeg, dit voel nou weer net soos 'n herhaling van die vorige jaar. Hoe maak jy seker dat jy nie in daai selfde patrone weer vasgevang word nie? Kyk, dit is maar hoe ons gemaak is. Alles is 'n roetine, elke dag is dieselfde, die manier hoe jy opstaan, jou hare kam, jou tande borsel is elke dag 'n repetisie. Tot 'n dag wat jy besluit, luister, dinge moet verander. So om bewus te wees dat ek is nie gelukkig in my werk nie of ek wil hierdie verander of my gesondheid, dan moet jy 'n besluit neem om te sê iets moet verander. Anders word ons vasgevang in daai roetine en meer as 90% van wat ons doen en dink is 'n repetisie van die vorige dag. So mens moet bewus wees daarvan. So hoe besef jy dan jy's besig om op autopilot te leef en hoekom is dit so gevaarlik vir jou persoonlike groei? Nou die ding is, dit is nie so maklik om bewus te wees daarvan nie. Dit is hoekom dit autopilot is. So jy is nie noodwendig daarvan bewus nie. Maar as jy in die begin van die jaar besluit, luister, wat kan ek hierdie jaar anders doen? Dan is jy meer intentioneel. Jy neem 'n besluit om te sê in hierdie en daardie aspek van my lewe wil ek 'n verandering maak en jy maak daai besluit en dan moet jy dit deurvoer. Dit is nou presies wat ek jou wou vra. Wat is die grootste fout wat mense maak wanneer hulle eers daardie besluit neem om te sê hierdie jaar gaan anders wees, ek gaan anders wees, ek gaan goed anders doen? Is dit dalk dat mense amper alles op dieselfde tyd wil verander? Kyk, in my opinie sal dit wees dit plus jy het te groot verwagtinge van jouself en ook van die lewe. Die lewe is gemaak om in seisoene te wees. Daar gaan slegte tye wees, goeie tye wees, lekker tye, slegte tye. Wees eerder voorbereid daarvoor om te sê, luister, as hierdie uitdagings op my pad gaan kom, wat gaan ek anders doen? In plaas van net om te dink, is te neergedruk want ding het nie uitgewerk soos wat ek beplan het nie. Maryke, jy is die kundige op hierdie gebied, jy's 'n neuro-afrigter. Hoe kan mense dan besluit wat om te doen om seker te maak dat hierdie jaar 'n beter jaar is vir hulle? I know it's not a one size fits all, but what is something that we can do net om seker te maak, okay, ek kan bietjie beter in hierdie rigting in werk? Yes. Kyk, hierdie jaar wil ek fokus op een fout. Om myself nie te oorweldig nie. Ek meen die lewe is stresvol genoeg soos wat dit is. So ek sal voorstel, besluit wie wil ek hierdie jaar wees? En daai besluit, maak oë oë toe en dink, as ek besluit hierdie jaar ek wil meer liefdevol wees of vriendeliker wees of meer selfvertroue hê, maak jy oë toe vir 'n oomblik en sien jouself so optree. Hoe lyk jou liggaamshouding? Hoe lyk jou gesigsuitdrukking? Hoe hanteer jy mense? Hoe trek jy aan dalk? En elke oggend as jy opstaan, maak jy 'n besluit dat dit is wie ek wil wees vandag. En as jy dit elke dag besluit, sal jou lewe verbeter, want al is daai moeilike oomblikke daar of jy het 'n geveg gehad met jou man of jou vrou of jou kinders, as ek besluit het dat hierdie jaar gaan ek meer liefdevol wees, hoe kan ek dit wees in hierdie oomblik? En dit gaan jou in 'n posisie stel waar jy anders dink oor die situasie en dan elke keer groei wanneer ons daai uitdagings het. Ja. Uitbranding is ook 'n groot probleem. Ek dink mense dink uitbranding is nie 'n regte issue aan die begin van die jaar nie, maar soms het jy uitbranding wat jy oorgedra het van die vorige jaar wat nog hanteer moet word. So hoe kan mens vroegtydig sien dat jy besig is om uit te brand en wat is van die wenke wat jy sal gee om daai uitbranding aan te spreek? Daar is natuurlik baie tekens dat mens uitbrand, maar iets wat jy meer bewus kan raak in jouself is, sukkel jy om af te skakel? Is jy heeltyd besig om te wonder oor wat ek nog môre moet doen, worry oor hierdie, jou kop is heeltyd besig, jy sukkel om te slaap. Dit is een van die gewoontes wat jou dalk in uitbranding gaan lei. So kry vir jou 'n tegniek, 'n manier om af te sluit aan die einde van die dag. Al is dit 'n roetine waar jy byvoorbeeld jou laptop toemaak en dan vir jouself sê, luister, ek sluit nou af vir die dag. Ek kies nou om te dink aan my gesin, wat ons nou gaan doen of wat ons die naweek gaan doen en om in die oomblik te leef. Dit kan wees jou kantoordeur toemaak. Kry vir jouself iets waar jy vir jouself die boodskap stuur dat ek sluit nou af. En in die begin gaan dit moeilik wees, maar na 'n rukkie gaan dit 'n gewoonte raak en jy gaan makliker kan afskakel. Maryke, waar kan mense vir jou in die hande kry net om selfs meer inligting te kry oor hoe neuroafrigting werk en hoe mens hierdie tegnieke kan inspann om jou lewe te verbeter? Yes. Enige plek as jy Google Life Purpose Coaching, sal jy my kry op Instagram, Facebook, my website ensovoorts. En neuroafrigting spesifiek is om daai neurologiese paadjies te verander en my lewe te verbeter soos wat ek dit wil hê en nie volgens my kondisionering van my verlede nie. Dit was nou baie insiggewend. Baie dankie, Maryke. Ek dink ons gaan weer 'n bietjie chat. Jy's baie baie slim. Dit is dan nou ons gemoedstoestand wat gedek is. Ons gaan net hierna fokus op 'n gesonder leefstyl vir ons liggame. Na al die feeskos en nageregte wil die meeste mense die jaar afskop deur gesonder te eet. En daarom het ons vir die dieetkundige Shani Le Grange vandag hier om te gesels oor volhoubare eetgewoontes na die feestyd. Baie welkom. Baie dankie, Elsa. Wat is die grootste fout wat mense maak wanneer hulle in Januarie wil probeer om reg te eet? Om ook aan te sluit met wat Maryke gesê het, ek sal sê dit is te drastiese veranderinge. Wil alles verander op een slag, crash dieete, te streng die eetgewoontes aanpak. So dit werk nie vir te lank nie, dit dra net by tot teleurstelling. So wat beter werk is klein aanpassings tot 'n volhoubare dieet. Dis wat die beste werk. En jy weet, hoe weet 'n mens of 'n eetplan werklik volhoubaar is? Goed, ja, so 'n volhoubare plan wat ek altyd vir my kliënte sê, 'n goeie eetplan is 'n plan wat jy geniet, wat jy voel prakties is volgens jou leefstyl en ook iets wat jy 'n eetplan wat jy kan deurdra om te volg oor naweke en selfs in 'n sosiale spasie en nie te voel dat jy uitgesluit is nie en nog ook spanning vir jouself veroorsaak nie. Nou, moet ons onsself honger maak of moet ons streng aan maaltye sny om weer op koers te wees na die feestyd? Mens moet nooit honger wees op 'n eetplan nie om jou doelwitte te bereik nie. Om honger te wees beteken nie jy is besig om gewig te verloor nie. Jy is dalk selfs besig om teen jou doelwitte te werk. Ons moet onthou jou liggaam het 'n keuse om spiermassa te gebruik vir energie as jy in 'n kalorietekort is of vetstore. Ons wil maar eerder die vetstore gebruik, maar veral as jy honger meerderheid van die dag is, sien ons jou liggaam delf in die spierstore. Ek dink dis interessant want 'n mens lees dikwels van sommige eetplanne en dies meer wat van mening is dat jy jouself moet uithonger. So dis goed om te weet dit is nie die regte rigting nie. Wat is 'n paar eenvoudige eetgewoontes wat mense reeds hierdie week al kan begin toepas? Dis goed dat jy dit sê van reeds hierdie week, want ek dink baie mense voel, sjoe, ek moet my hele yskas uitgooi, my kas herorganiseer en dit is glad nie die geval nie. Kyk wat is reeds beskikbaar in jou omgewing om dit makliker vir jou te maak. Almal se begin lyk anderste, maar net om 'n paar praktiese voorbeelde te noem, mens kan mik om proteïene by elke hoofmaaltyd in te sluit, so jou ontbyt, middagete, aandete. Mik dalk om gesonde peselhappies tussen hoofmaaltye te neem. Dit help dat jy net volhoubare energie het deur die dag en nie oor honger is wanneer dit die tyd kom vir hoofmaaltyd nie. Jy kan mik vir elke happie wat jy eet om jou mes en vurk neer te sit. Dit dwing jou om stadiger te eet wat voordelig is vir spysvertering as ook versadiging. En mens kan die riglyn volg van die My Plate model. So hoe die My Plate Food model lyk, is jou bord word in 3 dele verdeel. Helfte van die bord vol jou laastysel groente, 'n kwart hoë veselstysel en die ander kwart jou lae vet proteïene. Nou jy het genoem dat energie baie belangrik is deur die loop van die dag. Watter koskeuses help daarmee? Stysel sal nog steeds jou hoofbron van energie bly, maar ons wil graag hê mense moet hulle fokus rig op hoë veselstysel. Hoë veselstysel maak seker dat die suiker binne stysel stadig jou bloedsuiker verhoog. Dit beteken jy is voller vir langer en het meer volhoubare energie deur die dag. Dit help ook veral as jy proteïene saam met die stysel kombineer, ook vir stadige vrystelling van suiker en daai suikerpieks vermy. En wat is 'n voorbeeld daarvan? Van hoë stysel, ja. Hoë veselstysel. Ja. So dit sal nou die aartappel met die velletjie wees, jou soet patats, jou butternut, quinoa, bruinrys, alle goeie voorbeelde van hoë veselstysel. Goed, ter afsluiting, as jy een voedingswenk vir 2026 met ons kan deel, wat sou dit wees? Volg die 80-20 reël. As jy 80% van die kere gesonde keuses maak vir jou eetgewoontes, behoort jy nog steeds jou resultate te kry. 20% dan vir 'n bietjie lekkernye, dan voel jy nou ook nie jy's besig om hierdie jaar te streng aan te pak nie. Volgens die woorde van Napoleon Hill, progress always comes before perfection. Wat 'n wonderlike noot om hierdie gesprek af te sluit. Baie dankie. Nou bly net waar jy is, want ons is binnekort weer terug. Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning en ons hoop jy bly ingeskakel vir die res van hierdie program wat nog voorlê. Ons is nou weer terug.